Goeiedag almal. My naam is Hlelo en my van is Sikhakhane. Ek is 'n leerling by John Mitchell School. Die storie wat ek gaan lees is uit die Tarentel boek deur Marie Lati en Sonja Gous. Daar's reën in die lug. Hoe weet 'n mens is dit gaan reën? Wil Pula weet. Sy gaan vir Gogo vra. Haar ouma weet alles. Sy sal kan help. Gogo, hoe weet 'n mens is dit gaan reën? Vra Pula. As my knie begin pyn, dat weet ek daar's reën in die lug. Hoekom vra jy? Vra Gogo. Pula dink, haar knie pyn nooit nie. Sy sal nooit kanse as dit gaan reën nie. Sy gaan vir haar ma vra. Ma weet alles. Sy sal kan help. Ma, hoe weet 'n mens as dit gaan reën? As die mure in 'n garigheid loop, dan weet ek daar's reën in die lug. Hoekom vra jy? Vra ma. Pula dink, pa het gif gesprei vir die mure. Hy spuit altyd gif vir die mure. Sy sal nooit kan sê as dit gaan reën nie. Pula gaan nie vir haar pa vra. Pa weet alles. Hy sal kan help. Pa, hoe weet 'n mens as dit gaan reën? Vra pa. Daar's 'n sreeu of kring om die man is. Dan weet ek daar's